Kom ons bid saam. Here, dankie vir die ongelooflike voorreg wat het is om u te kan ken. Dankie dat ons hier vandag teenwoordig kan wees, saam met u, saam met mekaar, en kan feesvier oor wie u is. Here, u het een woord vanoggend vir ons. U wil met ons praat deur u woord. Help ons om toe te laat dat ons lewe kom verander. Dat het nie net iets is wat ons vandag hoor nie, maar dat het ons hele lewe sal verander. Dat ons sal onthou wat u vir ons gesê het, as ons elke dag leef waar ons is. Dankie Here dat u altyd by ons is, en dankie dat u hier teenwoordig is vandag. Dankie vir al die liefde en al die genade. Amen. Kom ons lees 2 Samuel 7. Toe koning Dawid in sy eie huis woon, nadat die Here hom rus gegee het van al sy vyande in die omgewing, sê hy vir die profeet Nathan, kyk, ek woon in 'n huis wat met sederhout versier is, maar die ark van God staan in 'n tent. Nathan het die koning geantwoord, dien gerus alles wat u in gedagte gehad het. Die Here is by u. Dieselfde nag het daar agter iets gebeur. Die woord van die Here het tot Nathan gekom en vir hom gesê, gaan sê vir my dienaar Dawid, so sê die Here, wil jy vir my 'n huis bou om in te woon? Vandat ek die Israeliete uit Egipte laat trek het tot nou toe, het ek nog nooit in 'n huis gewoon nie. Ek het in tent en tabernakel rondgeswerf, saam met al die Israeliete. Het ek ooit vir een van die stamme wat ek beveel het, om die leiding van my volk Israel op hom te neem gesê, waarom bou julle nie vir my 'n huis wat met sederhout versier is nie? Nou moet jy vir my dienaar Dawid sê, so sê die Here die Almagtige, ek het jou uit die weiveld agter die kleinvee weggevat, om oor my volk Israel te heers. Oral waar jy gegaan het, was ek by jou. Al jou vyande het ek voor jou oë uitgedelg. Ek het jou so beroemd gemaak, soos die grootes op die aarde. Ek het 'n woonplek aan my volk Israel gegee en hom gevestig, sodat hy sonder vrees in sy plek kan woon. Slegte mense sal hom nie meer verdruk soos voorheen, toe ek leiers oor my volk Israel aangestel het nie. Ek sal jou rus gee van al jou vyande. Ek maak aan jou bekend dat ek vir jou 'n koningshuis gaan vestig. Wanneer jy te sterwe kom en jy by jou voorvaders rus, sal ek een van jou nageslag, jou eie seun, koning maak en aan hom 'n bestendige koningskap gee. Hy sal vir my naam 'n huis bou. Ek sal sy koningskap vir altyd laat voortbestaan. Ek sal vir hom 'n vader wees en hy sal vir my 'n seun wees. As hy ontrou is, sal ek mense gebruik om hom te straf, hom te kastai. Maar my trou sal ek nie aan hom onttrek soos ek aan Saul onttrek het om vir jou 'n plek te maak nie. Jou koningshuis en jou koningskap sal vir altyd vas staan. Jou troon sal altyd voortbestaan. Dit is nogal groot wat die Here vir Dawid kom sê. As jy nou kyk na die prentjie, dit is hoe die God se tent van ontmoeting gelyk het. So as oral waar hulle gegaan het, het hulle die tent, hierdie ruimte opgestel en dan die tabernakel daar binne gesit en daar het hulle offers gebring en God aanbid. En Dawid voel hy woon in hierdie groot paleis uit hierdie stad Jerusalem en hy het 'n paleis waarna hy bly wat versier is en wat so fancy is en is groot en is duur en God bly in 'n tent. En hy voel hy wil vir God iets doen. Miskien om vir hom dankie te sê vir alles wat hy vir hom gedoen het. So hy wil vir hom 'n huis bou. Maar God sê nee. Hoekom? Daar kan baie redes wees, byvoorbeeld dat Dawid te veel bloed op sy hande gehad het, omdat as gevolg van al die oorlog wat hy gevoer het en sy opvolger sou meer vreedsame koningskap beleef het. Dis byvoorbeeld 'n voorbeeld, maar in hierdie gedeelte weet ons nie wat God se rede is nie. Die punt is, ons weet die heeltemal nie. Maar God sê nee.
En dis nie asof dit 'n slegte idee was nie. Dis nie 'n lelike, daar's geen bymotiewe nie. Hy het nie aller intensies gehad nie. Hy wou net vir God 'n huis bou. En dit maak tog sin. Hy woon in hierdie paleis. En dit wat God se teenwoordigheid verteenwoordig in Israel, staan iewers in 'n tent in die woestyn. Die magtige teenwoordigheid van God. Maak toch logisch sin om vir God ook iets moois te wil bou. Om vir God ook iets speciaals te maak. So dit is een goeie redenasie. Dit is nie sleg van David nie. Maar God se redenasie maak ook op 'n manier, maak ook sin. Hy sê, hy het nog altyd in 'n tent gebly. En nog nooit enige leier gevra om 'n fancy woning vir hom te bou nie. Want dit gaan nie oor die woning nie. Dit gaan oor God se teenwoordigheid. En God wat nog altyd saam met sy volk gegaan het, waar ook al hulle gegaan het. En hulle was swerwers geweest. Hulle het van plek tot plek beweeg. Maar nou is dit ook anders. Hulle het nou gevestig in Jerusalem en Israel, in die land wat God vir hulle beloof het. Maar God sê, hy het dit nog nooit verwag van enigiets nie, iemand nie. En to be fair, toe daar uiteindelik vir God een tempel gebou is, soos God toe nou vir David beloof het, sy seun sal bou, toe het die volk so'n bietjie trek verloor. Want toe die tempel gebou is, toe maak hulle droog, en hulle dwaal af van God af, en God straf vir die volk, soos wat hy vir David beloof het, hy sal hulle straf as hulle afdwaal, en hulle word weggevoer na ballingskap. Hulle tempel is verwoes, en toe is die volk verlore. Toe vra hulle, maar bestaan God regtig, want waar is God nou, want sy tempel is verwoes. Hoekom het God toegelaat dat hierdie tempel verwoes is? En God wat hulle dan weer moet herinner, maar al is hulle weg in ballingskap, al word hulle gestraf, selfs in ballingskap is hy by hulle. Hy het hulle nie gelos nie, net omdat die tempel platgevee is met die grond, beteken nie, God is weg nie. God is nog steeds magtig. Hy heers nog steeds oor alles. Hulle het droog gemaak en hulle moet leer uit hulle foute. Maar God sê, hy is nog steeds by hulle. Net soos wat hy vir David beloof het. Ek sal nooit my trou aan julle wegvat nie. Ek sal altyd, altyd by julle wees. En hy was en hy sal en hy is nog steeds. Tot vandag toe het God hom nog nooit onttrek van ons nie. Maar dit gaan nie, dus dit gaan hier oor God se wil en nie ons wil nie. En partykeer hoef ons nie 'n lang lys van redes te hê hoekom God nee sê nie. Partykeer sê God net nee. En ons moet vertrou dat hy weet wat het beste is, dat hy weet wat goed is vir ons en wat nie goed is nie. God het gesê nee vir David, maar hy het ja gesê vir sy seun. Hy het nie heeltemal nee gesê nie. Maar in plaas daarvan, dat David vir God iets doen, omdat hy dankbaar is, kom God en hy kom sê, maar ek gaan vir jou iets doen. Ek kom maak vir jou een belofte. Hy sê in die eerste plek, jy gaan dit nie bou nie, maar jou seun sal dit bou, tot my eer. En dan beloof God vir David, maar hierdie seun sal ook God se seun wees, en God sal sy vader wees. Is dit nie wonderlik nie? David gaan eendag sterf, want hy is mens en ons allemaal sterf. Maar God kom en hy kom sê, David, nie bekommerd wees nie. Ek sal 'n vader vir jou seun wees en hy sal 'n seun vir my wees. Hy is nie net 'n God nie, hy neem hom aan as sy kind. Hy neem David se nageslag aan as sy kinders. Sy volk, Israel, word God se kinders. Dit is geweldig groot. En hy sê ook, saam met dit, sê hy, as sy kinders, as hulle droog maak, gaan ek hulle ook straf, soos wat 'n pa sy kind ook straf, as hy droog maak, so dat hy dit nie meer moet doen nie, so dat hy kan leer uit sy foute, en so dat hy 'n voller lewe kan leef, en so dat hy nie homself en ander mense te nakom nie. Hy sê, hy gaan. En hy het
toe die volk droog maak. Hy het hulle gestraf, want hy het gesê, dis nodig dat hulle moes. Maar hy sal nooit sy trou onttrek nie. En soos ek nou gesê het, God het nooit, en hy het nog steeds nooit. Selfs ons vandag deel deur Jesus Christus, wat gesterf het vir ons sondes, deel ons ook aan hierdie belofte, wat God aan Abraham gemaak het, wat God aan David gemaak het. Deur Jesus is ons ook Godse kinders, geliefd en veilig by God deur die lewe. Hy sal ons nooit, nooit in die steek laat nie. En dit was ook hier waar David se monargie begin het. God het beloof dat net sy nageslag op die troon sal sit. En uit die nageslag van David is daar ook 'n redder gebore vir die wêreld. Dit is geweldig groot, is 'n verskriklike groot belofte wat God aan David maak. So God wat kom sê, ek sal sorg, mense gaan probeer, maar ek sal sorg dat jou nageslag op die troon van Israel bly sit. En dan kom Jesus op die einde en hy word ons koning. Hy word die een wat vir ewig op die troon saam met God sit. Ek dink David leer 'n paar goed hierso. En miskien is dit iets wat ons ook kan leer. God is in die eerste plek in beheer, nie ons nie. Net omdat David koning is, beteken dit nie hy is in beheer nie. God is steeds die magtige koning van die heelal. Hy is in beheer en hy weet wat goed is. En nie volgens ons redenaas nie, sies nie, maar al lyk het vir ons na hoe goeie idee. As God nee sê, moet ons vertrou dat hy weet wat hy doen. En is nie altyd maklik om dit te doen nie, want ons wil verstaan, ons wil weet hoekom sê God nee. Ons wil weet, hoekom mag ek dit nie doen nie, want is dan nie 'n slegte idee nie. Maar as God sê nee, moet ons weet, dat ons hom kan vertrou. Ons moet weet, dat God beter weet. En ons moet weet, dat God ons gaan verbaas. Hy is groter, as wat ons dink. Hy weet beter. Ons moet hom vertrou. Dis God wat die mag het, nie David nie. David kon al die goed doen wat God het dit laat gebeur. God het vir David uit die veld gaan haal. Hy sê dit vir hom, ek het jou raak gesien, ek het jou gekies, ek het jou gebring waar jy is vandag. En hy moes onthou dat maak nie saak wat gebeur het nie, God het hom altyd gered. Hy het hom die magtige koning gemaak wat hy is. En moes onthou, ons mag kom nie van onsself nie. Is nie ons wat so awesome is nie. Is God wat awesome is. Is God wat groot is. Is God wat altyd by ons is. Ons moet vertrou op hom. David het dit nie maklik gehad. Hy sy hele lewe moes hy vlug vir sy lewe. Want mense het nie van hom gehou nie. Mense wou sy lewe neem. Want God was by hom en hy het soveel seëning gehad. En mense was jaloers op dit. Vooral koning Saul. Maar God het hom altyd beskerm. En David het geleer, ek kan vertrou op die Here, want hy sal my nie in die steek laat nie. Hy het my nog nooit in die steek gelaat nie. En hy sal my nooit in die steek laat nie. David moes vashou aan geloof en hoop. Want net soos ons, tussen reeds en nog nie leef, het David ook tussen reeds en nog nie geleef nie. God het reeds die belofte aan hom gemaak. Hy het gesê, my kind, dit gaan gebeur. Jy kan dit weet, net soos wat God vir Abraham ook beloof het, my kind, ek gaan vir jou nageslag gee, so baie soos die sterre in die hemel, so baie soos die sandkorrels by die see. Ek gaan vir jou 'n nageslag gee. Hy het daai belofte van ons aan hulle gemaak, en God het vir ons ook 'n belofte gemaak, dat ons eendag saam met hom altyd in die hemel sal wees. Hy gaan kom om ons weer te kom haal. Reeds, hy het reeds sy belofte gemaak en God breek nie 'n belofte nie. En net soos ons kan sien vandag, kan ons terugkyk en sê, maar God gesien dat God vir Abraham en vir David die beloftes gemaak het en dit het waar geword, kan ons weet, God sal sy beloftes aan ons
sal ook waar word. So, hy het reeds die belofte gemaak, maar dit het nog nie tot vervulling gekom nie, en dit kom ook nie tot vervulling in Dawid se leeftyd nie. Hy moes vertrou en leef in die hoop dat God doen wat hy sê hy doen. Dat God nie sy beloftes breek nie. God sê, wag, vertrou my, weet dat ek weet wat ek doen. Ek is jou toevlug, ek is lief vir jou, en ek beloof, en as ek beloof, sal ek dit nakom. En was daarvan dat Dawid vir God half een type van sekuriteit wil kom gee, of vir God kom dankie sê, en vir God iets wil kom gee, kom sê, kom God, en hy sê, nee, ek het dit nie nodig nie. En dan kom God en hy sê, maar ek wil vir jou iets gee. Ek kom gee vir jou belofte. Ek kom gee vir jou sekuriteit op 'n vlak wat groter is as wat jy ooit kon dink of droom. Dawid was op pad saam met God, hy was nie perfek nie. Hy was 'n mens net soos ek en jy. Hy het groot foute gemaak, maar hy was op pad saam met God. Hy het nie gearriveer nie, maar hy was op pad. En God sê vir Dawid, hy sê jou nooit los nie. Partykeer moet jy leer uit jou foute, en dit is nie lekker nie, maar ek sal nooit vir jou los nie. Hy groei saam met God, hy leef saam met God. Die Here roep vir my en vir jou ook, om saam met God te leef en saam met God te groei, te leer uit ons foute, en te weet, ek kan op God vertrou, en hy sal my nie los nie. En dan kies, op jou einde, dan kies God vir Dawid. God het vir Dawid uitgesoek vir hierdie droom wat hy vir hom gehad het. Hy het hom gaan haal en hy het vir hom 'n ander lewe kom gee. En hy was altyd by hom. Dawid het dit nie verdien nie, hy was 'n gewone skaapwagtertjie. Wat sy familie nie eens goed gedink het om in te roep toe iemand belangriks kom kuier het nie. Maar God sê, ek sien jou. En net so kies God ons ook. Hy sien jou. Hy sien ons raak. As jy kind van God is, sien God jou raak. Hy het jou raak gesien. Hy het jou gekies en hy sal jou nooit, nooit los nie. Hy is lief vir jou soos jy is. Ook lief genoeg vir jou om jou nie te los soos jy is nie. As ons vergeet dat die Here die huis bou, dat die Here saam met ons aan die lewe werk, en dat die Here van ons vra om hom te vertrou, te weet, maar hy weet die beste vir ons. Dit is net besig om te oorleef. Ons mis uit op so baie dinge. Die Here sê, in Psalm 127 staan daar ook, as die Here die huis nie bou nie, soeg die wat bou te vergeefs. Die Here sê, hy gee sy beloftes en sy liefde, sy trou aan die wat op hom vertrou in hulle slaap. Die Here wil vir ons soveel meer in die lewe kom gee. Hy sê, stap die pad saam met my, vertrou my, loop saam met my. Moenie sonder my deur die lewe gaan nie, want jy mis uit op so, so baie. Kom thuis by my, my kind. As jy glo, as jy gekies. En raai wat God het vir jou ook, 'n koninkryk beloof. Is dit nie groot nie? Hy het beloof, dat as jy glo, is jy gered. Is jou sondes vergewe, en sal jy vir ewig saam met my in die hemel wees. As ek weer kom om jou te kom haal, jy sal by my leef. Nie net eendag as jy sterf nie, maar ook hier op aarde, saam met God, 'n vol verrykte lewe. Nie vry van seer en pyn nie, nie vry van kwaad nie, maar saam met God kan ons enige iets doen, kan ons opstaan, kan ons deur hierdie goed kom. Want die Here sê, jy is nie alleen nie. Ek sal altyd, altyd by jou wees. Is dit nie absolute amazing nie? Nie uitmis op dit nie. Moenie dit misleef nie. Weet die Here, die God van die heelal, sien jou raak en hy vra vir jou om hom te vertrou met jou lewe. Kom ons bid saam.
Here, dankie vir die geweldige groot voorreg om die kinders te kan wees. Dankie Here dat U ons raak sien. Dankie dat U vir Dawid raak gesien het. Here, help ons om te vertrou dat partykeer as U nee sê, dan is daar rede daarvoor. Dan weet U wat U doen. En help ons om te vertrou dat U weet wat U doen. Al verstaan ons dit nie altyd nie. Al het ons nie altyd al die antwoorde nie. Al maak dit nie altyd sin nie. Dankie dat dit vir U sin maak. Help ons om regtig te weet dat U die beste vir ons lewe wil hê. Dankie Here dat U vir ons kom rus gee, net soos wat U vir Dawid ook kom rus gee het. Dat U vir ons kom sê, ek sien jou raak my kind. Ek gaan jou nooit los nie, ek sal altyd by jou wees. Here, wees met ons, mag mense wat deur moeilike tye gaan vandag, weet, U hou hulle vas. Weet, U sal hulle nooit los nie, weet, dat hulle weer hier uit gaan opstaan. Want U is daar. Dankie Here vir al die liefde en al die genade. Amen.